Nee, laat ek nou eers my, my bekerkie koffie daar sit, laat hy my nie verby gaan nie. Ja. En ons is al vanavond weer by episode 19 van Kampvuur Story. Kan jy dit glo? Tyd loop. Hans, Tinus. Tyd loop. Hans Sturgeon, Tinus Erasmus weer baie welkom hier by ons. Baie dankie. Is lekker man, ons het nou laas week vreselijk lekker gepraat oor die perre en die honde, Tinus se boeke, en dies meer sy, en die osse en die honde en... Ja. Ons het oor koekies en kalfies gepraat. Ja, letterlijk. Ons het baie oor koffie gepraat, vryheid koffie. Ons het oor laatst week gepraat van vryheid koffie, maar nou hoor ek, dit is nie die dorp vryheid nie. Dit kom nie van vryheid van die dorp af nie. Dit is vryheid soos in, weet, vryheid. Freedom! Ontslaaf van die juk. Ontslaaf van die juk. En dit is soos die pakjes koffie lyk. Jy kan op internet bestel. Vryheid koffie, dit is die koffie wat... wat de nasie laat opstaan, om sommer wakker op maak en kyk. Ja. Is lekker koffie die hoor. Is lekker koffie. Daar is nog ander borg ook van die program, ons gaan later bykie vir hulle ook dankie sê. Tinus, maar ek wil terugkom na jou twee boeken toe, dit is nou die Agterstoep Kuiers. Die derde een is nou op pad, nee. Ja, ek is bezig met... Jy raak nou nie moeg vir al die mense wat so op jou Agterstoep kom sit en kuier en van die morgen door die hand. Nee, ach, ek waardeer dit. Jy weet, so ek sê, ek het dit nou nie gedoen om... Kijk, ek is nou nie literaire rees of iets nie. Dit is nie my doel nie. Ek wil maar die stories net bewaar, nommer 1. En ek wil die mense moet... Ons lag te min. Rechtig, ons lag te min, Maarten. En, is baie min om oor te lag. Ja, daar is, maar weet jy, as ek in die spieel kyk, lag ek. Ja, maar jy het een goeie humorsin. Ja, dit ook, nee. En ja, en ek dink toch die Here het humorsin gehad, dis ook my ons gemaakt het. Jy weet, so ek voel die boeken is net amper doel tot een middel, dat mense nou my een bykie goeie stories in die verlede kan hoor, bykie oor, lees oor spesifieke snaakse karakters, interessante, excentrieke mense daar, maar ook om Afrikaans te bevorder, laat ons kan achterkom, die boek is nie awesome nie, hy is fantastisch. Awesome berovend. En ja, dan sommer net, ach ek doen dit eindelijk maar net vir myself, dit is vir my baie lekker, ek het jare gedreig, die stories lê al baie jare op my rekenaar, en my vrou het eendag vir my gesê, nou wat gaan jy met al die stories doen, en toe besef ek, weet jy wat, as ek nou more blauw tone kry, omdat ek die emmer geskop het, dan... is die stories op my rekenaar, dan sal hy ook weg. Ja. En toe ek nou maar begin met die, en dit is nou maar een stokperkie, ja. Maar ek bereik mense, en ek kry terugvoer die mense in die stories, en dit is my die belangrikste. Ja. Skryf jy elke dag? Nee, ek skryf so, jy weet, ek sal baie keer die kar rijd, dan kom een idee by my op, of ek dink aan die ding wat my ma of my oma of iemand vir my vertel, en ek sal net aftrek en een notaikie maak. So ek by die huis kom, en sal ek die story nou gaan... gaan delf en omdoen. Ja, en skryf jy maar nie noodwendig elke dag alleen. Skryf jy makkelijk? Redelijk makkelijk. Ek het nou nie noodwendig nodig dat een muse my moet besoek nie. Maar as ek die karakter kry, of ek hoor iemand iets vertel, of ek hoor een sê ding, of ek hoor een anekdoot, dan kan ek om onmiddellik plaas by iets, dit maak iets op my, maar sê, wat hou jy dan so en so het vir my die ding vertel? Ja, of, jy weet snaap so goed, kom ek gee jou idee. Ek klop een jare terug, dis ons by begrafenis op Swaiser en ek by tante van my. My ma het een ander tante wat op delerij wil in die oude thuis lee. En dis sikke goed vir my snaaks is, die tannie is toe, dat die dore was 96, dis hy nou bykie al in die vrylkeer, soos hulle sê, jy weet verswakte by jare op een deel. En nou sit ons so gesels, my ma sit langs die bed, ek en my broer staan daar rond, en my ma sê vir tannie Dora, sy sê, Dora, is dit vreselik om so oud te... Nee, sy sê, hoe gaan dit met jou? En tannie Dora sê, Aintjie, weet jy wat, dit is verskrikkelijk om so oud te word. My ma sê, hoekom? Sy sê, het jy gesien hoe oud is my kinders? Nou, sikke goed is vir my snaaks, jy weet. Ja, ja. Sy sê, en so sieklik, nou sikke goed is my snaaks, of jy hoor iets... oor een radio, ek hoor een liekie, en een liekie laat my dink aan iets wat gebeur het dalk, jy weet, en daarom sal ek een story bou, dus ek sê, partijtje gebruik ek net een karakter, wat ek onthou van my kinderjare, wat my male van vertel het, op Swaiser en ek een Vryburg omgeving, en ek bou maar een story om dit, en ja, ou ploeg dan maar bykie diep, maar dit is vir my nogal redelijk makkelijk, dit kom nogal makkelijk, ja. Die lekker koffie wat ons nou vanavond hier gedrink het, is vryheid koffie. Dit is die koffie wat een nasie laat opstaan. As jy mooi kyk na hierdie pakkie, dan sien jy die twee republieke, se vla hier. Dit is nou vryheid.
vryheid. Dis nou vryheid in elke sin van die woord. Is dit nie vry van kafeïne nie. Maar dit is die lekker, lekker koffie. Vryheid koffie. Kyk aan die onderkant van die skerm. Daar is die webadres waar mens hierdie koffie kan bestel. Bestel gerust. Dit is spoggerig. Baie, baie lekker. Ek sit nou en dink aan een ding. Jy het nou gepraat van die karakters wat jy nou in hierdie twee boeken van jou. Wees voor spiegel die boeken. Dit is nou twee. Voordat ek my vraag vraag. Op my agterstoep jou eerste kuier en op my agterstoep jou tweede kuier. Ja, twee baie mooi omslag ook. Ja, en dis al wat jy moet doen. Jy moet hom net kom vat en lees hom en kom kuier lekker saam. Eet hom soos lekker melktert, stikkie vir stikkie. Jy weet nie, groot happe nie. En dan gaan jy hom geniet. Jy het net nou een belangrike ding gesê. Jy het gesê die karakters. Jy wil die karakters bewaar. Dis wonderlik. Hans, ek weet nie. Het ons vandag nog karakters? Is daar nog karakters? Baie min. Of vir die samenleving te afgerond geraak. Ja, baie min. Ja, ek weet nie of ons volk half skaam geword het vir karakters. Jy steek hulle al weg. Jy weet. Ja. Maar ek dink daar is toch nogal heel wat karakters. Vooral by jou ouer, kom ons sê, bo 50, ja. Kry nog baie karakters. Mens moet hulle net gaan uitgrou. Partykeer is baie van hulle wonderlike mense, wonderlike story vertel as hulle self, maar hulle is beskeie. Wat 'n wonderlike eienskap is. Hulle is beskeie, hulle gaan nie sommer na vore kom nie, maar ja, ek dink hulle is daar, hoe moet hulle net soek. Ja, maar nou praat jy van beskeie, weet, dit is ook nie altyd 'n goeie ding. Een goeie karaktertrek nie, as die story van die oom, hy was ouderling in die gemeente, en as daar nou 'n ding gebeur in die kerk, dan is hy nou heel voor, hy was 'n wonderlike mens, hy is altyd daar om te help, en hy vra nooit erkenning van enige aard nie. Ja. Oom Koos, sê nou maar oom Koos, hy is een van die voormense in die gemeente. En toe besluit die dominee, maar hulle moet dan, in die kerkraad nou, hulle moet dan op 'n manier vir oom Koos een bietjie erkenning gee, vir die wonderlike goed wat hy nou alles aanvang in die gemeente. En hulle maak toe een naamplaatjie, of so plaatje wat hy op sy baadjie kan dra. En daarop staan toe geskryf, hy is die mees beskeie gemeentelid. En toe moest hy dit van hom wegvat, want hy het gedra. Ja, maar. Ek het hom heeltemal anders gelees. Nou, het jy ook gelees? Ek het nou gedoog, die oom gaan nou iets, sies toch. Ja, dit is verskrikkelijk. Ek kan misschien met so'n ding rondloop. Dit laat my denk aan die story wat hulle moet vertel het van die mense wat op die plaas gebleid, drie kinderkies gehad, en, maar die middelstering het altyd gevoel, hy is half die swartskaap vir die familie. En een dag, toe stuur sy ma om winkelkie toe, dis so 2 mijl in die pad af, en sy geef raggies vir my half kroon, wat ook baie geld was daai jare, en hy hardloop, en toe hy by die winkelkie kom, toe koop hy vir sy papa iets, en hy koop vir sy mama, en vir sy sissie en sy boete, en toe hy terugkom op die plaas, toe het hulle getrek. Sjoe, dis amper, dis swaar. Ja, dis so dis nou amper die selle ding, jy verwacht heeltemal iets anders, ja. En dan kom hierdie een, jy sien. Maar dis 'n goeie story. Sien jy? Dis 'n goeie story. Dis 'n goeie story. Daai verrassende element. Daai verrassende element is ander, hy gooi die hele appelkar om. Daai kinkeltjie in die kabel. Ja, absoluut, ja. Absoluut. Nee, dis waar. Nee, hy gooi die appelkar lekker om. Hans, maar met al jou osse en waan stories, moes jy dan ook al op karakters afgekom het waar jy so heen trek en gaan optree, as ek dit so kan stel? Ek denk die meest interessante karakter was om Possel of Posselt Lawrence gewees. Hy was toch al recht... Nie Skalk Lawrence. Nee. Dit was ook interessant. Rarige karakter. Hy is eindelijk een Engelsman gewees. Nou gaan ons Bloetervier toe en nou ek gaan keier toe om Possel dan die en want Alwin het my naam toegestuur. Nou sê hy vir my, jy was op Bloetervier. Ek sê vir hom, ja oom, ek was daar gewees. Hy sê, en hoe lyk jy daar? Wat dink jy vir die plek? Ek sê niks. Niks oom, niks. Wat daar gebeur, niks. Ja. Sy waar daar vastgesit in die rivier, en toe hy nou gehoop, iemand sal net die wagen uithaal, as dit nou bykie droer is, en die wagen net daar, hy moes homself van uithaal ook. En, ja. Maar, nou hy was een karakter gewees, as daar vergadering is by Bloetervier, nou hy het een Engelsman een keer saamgevat, en die Engelsman het toe nou, nou dan plik hy jong bloekom lat,
snij hem af, haal die bas af, en dan sê, by Bloetervier kom is die bas nou droog, wat hem achter die bakkie gegooi, en dan vat er hy ding, dan stuur hem, dis nou die register, dan skryf jy jou naam goed op hierdie stok, en dan skryf jy die datum daar beberre die stokke, en, maar nou, het hy toe nou laat gekom, en die Engelsman het laat gekom, en, hy vraag toe vir die voorzitter of hy vraag kan vraag, of is dit een oopvergadering? Die voorzitter sê, nee oom Possel, is nie een oopvergadering nie. Ja. Maar jy kan maar die vraag vraag. Hy sê, ek wil hê, ons moet iemand kry met die treine van die rand af, dan kom die treine af ondertoe, en dan bring hulle die mense, dan slaap hulle binnen die laar, en ons kry by die boer langs al 400 beeste, en ons sit hulle binnen die laar, dat hulle gevoel kan dat hulle kan sien hoe was bloedrivier. Wat een wonderlijke idee. Eindelijk, ja, nee. Dit het nooit verder gegaan as dit. Ja, dit is een levende noem maar wat ervaring. Ja, hoe kom dit nie verder gegaan? Ja, dit hang maar van jou bestuur af. So, weet dit nie verder gegaan as dit nie. Jy het partykeer, denk ek, die swakste skakel in enige organisatie is die bestuur. Partykeer is hulle die, jy kijk, heel te morgen. As een mens daar naartoe gaat, nee, ja, jy krijg daar Afrikaner trots in jou, as jy daar rondloop, ja. Jy kyk daar, maar daar gebeur niks. Weet, dis koude, dis al op een dooie ding, ja, behalwe 16 december. Koude baans, waar ja, staan. Ek was een keer in my leven daar, ek het wonderlijke vriend op Dundee gehad, en ek het vir hulle gaan keur om Jan Broek te hulle, en ons het daar gaan, ek het gesê met my gaan wees. En dit was soms in die middel van die week. En my gevangenheid van die plek was die, ek wil amper sê heilige stilte. Ja, die, die absolute. Is amper een heilige stilte. Daar is nie, ek het nie eens een voelkie gehoor. Ja. Dis so, dit het my so'n bietjie gegryp. Maar 2013 doen hulle een aand een vakkenloop. En nou loop ek vooruit, want ek moes die vakkels afgeruid met my bakkie van die, so ek het by oom teens de wet gaan oplaai. Mm. En nou rij ek toe af met die vakkels. En hulle toe nou daar met die fakkels en ek toe met die videokamera af binnen in die laar in, en ek gaan sit op een van die ossewaans, die kamera daar opgestel, en sit ek net so. Dan loop die mense voorbij, dan sê hulle, dis is spook. Ja, ja. Dan blijk stil, dan blijk stil, dan sê hulle, nee, dis een rechte ou daar. So per die ouds kom, en sê hulle, daad sê, dan loop hulle by jou voorbij, maar ja, so, dit was nogal interessant geweest met daai. Hans, toe jy nou klaar gespook het, wat maak jy toe? Man, ek wil nou ietsie vertel oor die voortrekker monument. Ja. Nou reen het bedags, dan kan jy nie osse inspan nie. Sit ons daar en jy verveel jou vrek, want daar is niks wat gebeur nie. Ja. Nou vat Marleen het klop bezigheidskaartjes, dan gaan sy daar onder in die museum en daar by die uitstalling van die kakebeenwaar. Ja. Dan staan sy daar met haar handjies so gevou met die kaartjes so, dan kyk sy net so voor haar. Maar een kaartje hou sy in die hand so. Ja, ja, so die vinger. Ja, so die vinger, dan staan sy so. En dan kom die mense, dan sê hulle, is een rechte vrou. Sy staan doodstil, dan sê sy hulle nie, is een pop. Sy hulle nie, is een rechte vrou, dan steek sy hand en kies sy een hart op hulle weg. Ja, dit is een lekker trik. Het sy dan al voortrekker kleren aan. Alles. Daar was een jong meisje in een stadium. So, ek het net gelees daarvan. Engelse meisie. Mm-hmm. Waar daar waar die voortrekker monument op in haar voortrekker kleren gestaan in die trappies. Ja. Ken jy die story? Ja, ken die story. En die vrou mens het saam met ons gewerk ook later van tyd. Toe sê sy daar gestaan, een Engelse vrou. Sy is student gewees. Ja, sy het met die foto's voor donations. Ja. Het sy op een mandjie gehad. Sy het die mandjie geleen by die monument, sy het die rokke geleen by die monument, sy het die kappie geleen, alles. Dan stel sy daar op die trappe, dan neem hulle foto's van haar, en dan gee hulle donaties van haar. Daarmee sy haar studies betaal. Hy, my genaam. Ja, nou, maar nou, die vraag is nou, nee, hoekom doen die Afrikaner dokters? Baie dankie, waar is ons boerendokters? Ja, ja. En dan weet wat, hulle het daar uitgehaal oor sy Engels is, weet so, maar niemand gee alternatief nie. Jong, mag jy my ook eerder een goeie Engelsman is een slecht Afrikaner, hoor. Ja, dis... Ook waar. Nee, rarig. En sy was eindelijk een heel innemende mens geweest. Ja. En sy het nie enig iets vertel van die geschiedenis nie, net met dat kleren daar. Ja, sy was eindelijk nou net een goeie fotoskiet geleend. Ja. Maar weet jy, dit, ons het verlede week gepraat oor entrepreneurskap. Dit is niks anders as entrepreneurskap. Dit is een briljante idee. Ek denk so. Ek denk, dit is fantastisch. Maar nou wonder ek, ek gaan nou die stoute skoene aantrek. Wat gaat ons nou maak as Jonas daar gaan staan met sy as een gaai en sy is koudvel? Nee, daar gaan het jaag.
Ek kan net oor die bokkie stap Vryspark toe. Ek hoor daar so 'n vlagpaal wat nou daar gaan kom. Wat, hoeveel 22 miljoen kom? 22 miljoen rand. Ach mense, asseblief. Waar gaan dit opkom? Daar by Vryspark. Freedom Park. Oor by Freedom Park. Ja. Man, ek wil jy ander story vertel. Nou die dag was ek weer daar by die monument gewees en ek ry toe by die lang pad wat so om die een koppietjie weg van die monument af gaan. Maar die jaar het ons daar was die boompies nog jonk gewees. Ja. Nou ry ons 'n aandrit en as ek so om die draai kom, en ek sien daar lê Pretoria so onder ons met al die ligte en Freedom Park se liggies ook daar, dan stop ek hier waar en dan sê ek, mense, wat dink julle, wat het die voortrekkers gedink toe hulle hier om hierdie draai kom en hier lê Pretoria met al sy ligte? Ja, en daar is die load shedding. Maar as ek die Engelsman gehad wat daar saam met ons gewerk het en hy het die oud van Engeland af gekom, maar hy is baie lank in die land. Ek het ook eendag gevra, maar hoekom hy nooit geleer Afrikaans praat? Hy sê, al sy vriende wat hy gehad het, hy was net in die Engelse kringe gewees. Ja. Maar, as hy my sien, dan sê, swaar. Swaar? Nou, ek dink hy het op Freedom Park toe gegaan. Hy en my vorige werkgever, my baas, hulle was Freedom Park toe gewees. En dan met jou skoene uittrek was heilige grond. Nee. Die man sê, ek trek jy my skoene uit. Want daar is niks heilig aan hierdie grond. Ja. Want my broer, hy het net eentje daar vanaf verblij. Sy kinders het daar rondgehard op my kop en daar gespeel. Maar in elk geval, nou sê hy vir my, swaar. Daai ligte van, oké, hy praat nou Engels. Daai ligte van, hulle is seker rooi liggies wat so op die pale so omgaan. Ja. Hy sê, van hulle brand nie, wie moet die goed in stand hou? Ek sê vir hom, hoe vry nou vir my die vraag, misiek my elektricians wees, ek ben maar ja, so. Ja, van my wonderlikste keierkies by die monument was een aand, en dat het net gedoen as het volmaan was, dan toe die perre het het daar gehad. Ach, en die wonderlikste, rustigste perre wie jy kan kry. Hy is eindelijk nie eers, dis een lichte galopje as jy het so hoor. Ja. En dan, as jy in die kopjes uit en jy sien die maan. En, dit was wonderlik, ek weet nie of het nog gebeur nie. Nee, die per is weg daar so. Maar ons het ook aandritte daar aangebied hoor. En ons het een aand het ons Australiërs en Engels op die waag gehad. En, maar die hele lot sit daar voor, op die voorkant van die waag. Sit so'n rye, so teen mekaar sit hulle voor. Dan het ek daar oor by die hek, as jy opgaan by die hek, dan krijg jy kruispad. Want ek oorgegaan en afgesak, en dan ry ons dier die langgras met die waa en die osse. En dan stop ek om iets te vertel. En dan sê hulle, vraag hulle vir my, hoekom stop ek? Ons moet ry. En nou, in die winter het ons 3 verskillende sop aangebied. Nou, Alwin maak een sop, een biltong sop. Man, kyk, hy is baie ryk oor, want hy is room in, ja, weet nie kaas, wat alles. Ja, kaas, al die lekker dinge. So, en nou vraag hulle, moet ons kies wat ek sê, hierdie potte sop is julle sop. Wat, pap? Hulle het dit gepolish oor. Ja, ja. Ja, hulle dit rarig, hulle dit verskoon my Engelse woord, maar ja, so. Ja, maar daar is nie ander woord om te sê. Ja, jy kan nie sê, hulle het om gepolle toer. Nee. Ja, maar hulle het het gesmul daar. Hulle het gesmul. Ja, dit is een mooi woord, en hy gesmul. Ja. Maar nou laat ons van Freedom Park praat. Laat my nou dink, jy weet politici, ons het nou gesê, het ek gesê, wie gaan die hemel toe nie. Maar dit laat my nou dink aan die story wat hulle vertel van oom Basie hier in die Vrystaat. Daar kom enige bus by om voorbij by die plaas. Met so 60 staatsambtenare, jy weet, parlementariërs, en LP's en wat, van die regerende partij. En die bus barse band en hy rol. En hy laat weer die politie, toe die politie daar kom, toe het hy allemaal al begrawe. Toe sê die polisman vir hom nou in basie, hy sê seker, hulle was allemaal dood. Toe sê, ja man, daar was so paar wat gemurmureer en geklaag en gestry het. Hy sê, maar jy weet hoe lieg politici. So ja, toe het hy van het toe gegooi, het is soen toe, ba. Vrienden, aan my 2 boeken, wat ek bykie stories van die ou Transvaal, die West-Transvaal en die Vrystaat by mekaar gesit het, sodat dit ook bykie in die erfenis kan ingaan, dat mense weer kan lees oor wat in die verlede gebeur het, lekker kan lag en so nou aan die traan kan pik. Op my agterstoep jou eerste kuier en op my agterstoep jou tweede kuier. Lees hulle gerus, ek is seker julle sal dit genotvol vind. Maar hoor nie so, ek het nou so gepraat van die langgrasry met die waan, he. Dit laat my nou dink aan een ander story, hierdie oomie het gaan houthaal met sy waan die osse. Ja. Maar nou, op die plaas het nie touleier nie, en dan, jy praat net met die 2 voorosse.
as jy wil rechts draai, praat jy met die linkerkantste os, jy wil links draai, praat jy met die rechterkantste om, so gaan jy aan. In elk geval, nou so loop hulle op pad terug plaas toe, hulle so half uur, ach, half dag, sy stap terug plaas toe. En terwijl hulle so stap, maar kijk, as jy dan omdraai, dan sê vir die osse, kerels, ons gaat huis toe. Dan stap hulle. En so stap hierdie oom toe nou hier langs die va, die touwleier stap haar achter by die Briekman, en so gaat hulle dier die veld. Hulle gaat moes nou huis toe. En soos ek sê, die gras is bietjie lank, en terwijl hulle so loop, sien hierdie oom, een mamba maak reg om sy agteros te pik. En hy dink, hy kan nie vandag een os verloor as gevolg van een mamba nie. En hy vat die sweep dubbelt en hy sla die agteros hard, en toe die agteros slaan toe, spring die os voorend en hy ruk die wiel voorend toe. En toe die wiel voorbij kom, toe pik die slang binnen in die wiel in. Soos ek sê, dit was so halfdagse reis plaas toe gewees, om so 3 dae gevat om by die huis te kom, want elke 15 minute moes hy stop om die zwelsel van die wiel af te kap. Dat was een slang in die graas. Jy sien, dit is nou weer van die story, jy maak heel te van aan die einde. As een mens handelsname mag doen. Terwijl jylle nou so kleikies bak. Jy weet, een ander ding Maarten wat vir my baie snaaks is kerkhumor. Ons het nou al een paar episodes oor kerkhumor gepraat. O, dit is wonderlik. Daar is die wonderlikste humor in die kerke. En hulle sê die 3 dominees gaan eet, bykie op een woensdag, elke woensdag eet hulle daar by een restaurantje. Dan bespreek hulle nou gemeenteprobleme en wat doen jy hiermee en hoe maak jy so en met een moeilike oom en so. Nou sit hulle so gesels en die een dominee sê, man, yes, boere, ek het een probleem. Rotte. Hy sê, ek het sikke groot rotte. Hulle vreet als in die kerk vir my op. Ja, sê die ander predikant, ek het die selle probleem. Hy sê, ek het rotte en myse daar, weet jy wat, ons kan nie, hy het dan al van ons historiese dokumente die ons historie opgevreet. Ander dominee sit hulle so, kyk, hy sê, manne, jylle is rechtig dom collega. Kom ek vertel jylle, ek het so rotte gehad. Hy sê, ek is ontslaaf van allemaal. Hy sê, nou wat het jy gedoe? Jy gif gegooi? Hy sê, nee. Hy sê, ek en paar van my ouderlinge in die jaag en sê, gaan ons al die rotte gevang en wippe. Toe doop ons hulle en ons maak hulle gemeentelede en nou sien ons hulle nooit weer nie. Nou is hulle weg. Ek het een dominee vriend gehad. Dominee Josef Broeks, hy is ook nou al ter siele. Hy het my hierdie wonderlijke story vertel van die paar predikante wat nou, kyk, my vraag, ek val myself in die rede, my vraag is nog altyd, wie gee die berading, of die berading vir die berader? Ja. Jy weet, waar gaan die mense heen? Waar gaan die ou met sy probleme heen? Nou, dit het die dominees nou probeer ondervang, maak nou nie saak, verskillende kerkverbande, maar die selle omgeving, het hulle nou ook een keer een maand of so by mekaar gekom, en dan sit hulle nou, en dan bieg hulle nou as het ware. Ja. Hulle, sê, hoor, ek is moeg. Ja, hulle versoekings en hulle, in hulle sondes. Ja. En so dit ook nou die een keer weer gebeur, en die een dominee sê, hy sê, broers, ek dink, ek het kleptomaniese neigings. En hulle sê nou maar, hoe so? Hy sê, nee, weet jy, as die collectebordjie daar, in die consistorie staan, dan moet ek myself letterlik, ek wil amper my arm terugplik, soos jy nou gemaakt het daar, want ek wil, wie al is dit 50 cent, ek wil dit vat, dit is vir my werkelike probleem. En die tweede ou sê, jong, my probleem is nou maar so bykie erger, ek het een probleem met die skonergeslag in ons gemeente, vir al die jong dochters. Julle weet, ek regelmatig hierdie jeugkampe, en hierdie jong meisies wat so in die karkassasieklasse is, dit is wonderlike mooie meisies. Hy sê, en joh, ek het al begin, ek het vreemde neigings. En die derde ou sê, my probleem is skinner, en ek kan nie wacht om hier uit te kom. Ek skinner, daar is so die depressie jare, nou dat hy so praat van die dominee, kondig die ouderling af, sê, dominee sal die volgende 2 weke, wyke 2 en 3 besoek, dis plotte die plaase. Nou, ga die dominee, hy gee hom vir so 2 ure by die huis, en dan moet hy aangaan in die volgende plaas, so gaan hy aan. In elk geval, hy kom by die eerste huis, en klop in die deur, maak oop, dominee kom in, dominee sê, wat wil dominee drink, thee, koffie, thee sal lekker wees, sister, klaar, bring die thee, maag gemaak, so lang jy ontbyt, dominee saam met ons eet, hy sê, sister, ek het eindelijk vanmorgen geëet, voor ek weg is van die huis af, ek het
sy sê, dominee moet saam eet. Nou, as ek sê, dis depressie jare, nou eet hulle pap en pampoen. Ja. En skep pap en pampoen in, sê Kobay, en dan gaat hy die volgende een toe. Kom daar aan, dominee thee of koffie, hy sê, sister, bietjie wat, ek sal bietjie thee drink, maar ek het nou al daar by sister Sari thee gedrink, en ek het vanmorgen by die huis thee gedrink, maar ek sal bietjie thee drink. Drink thee, maar gaan so lang kom bys toe, maak die thee, kom terug, maar verdwijn weer. Sy sê, pa, die kos is reg om te eet, dominee saam eet. Hy sê, sister, ek het eindelijk al klaar by die huis geëet vanmorgen, ek het by sister Sari geëet, en dominee moet saam eet. Ai. Sit aan tafel, pap en pampoen. Dominee sê, Kobay, of tot ziens, weg naar die volgende plek toe, volgende plaas toe, kom aan daar aan, dominee thee of koffie. Hy sê, sister, ek het nou al vanmorgen dankie vir my, maar ek het al vanmorgen by die huis thee gedrink, by sister Sari thee gedrink, en daar by sister Mari het ook thee gehad. Dominee, goed, maak maar thee klaar, en pa, die kos is reg om te eet, jylle kan my aan, sê, dominee, kom sit saam aan. Dominee sê, sister, ek is rechtig, ek het vanmorgen by die huis geëet, ek het by sister Sari geëet, ek het by sister Mari geëet, en rechtig, ek het, dominee moet saam eet. Ja, die boeregasvrou. Ja. En eet was een van die groot dinge. Bestaan nie meer. Nie. Nou sit, maar kyk, die boerekultuur van gastvryheid, die ma is die gastvrou, pa is die gasheer, nou sit pa, dominee sit aan die kompetent, pa het nou opgeskuif, en dan staan ma langs pa, want ma moet eers vir allemaal bedien, dan mag sy sit. En die dominee besluit toe, kyk, hy is nou al moeg vir pap en pampoen. Ek sal het gloe, ja. En hy denk toe by homself, kyk, as hy nou die tafelgebed gedoen het, dan gaan hy vinnig die pap en pampoen inwirg, want hy kan nie meer het in die oog. En my pa het nog nie vermaag gesê om te sit nie. En terwyl hy nou die pap so, en hy leg weg so vinnig in die pap en pampoen, sy sê, dominee, ek het nie geweet, dominee, so lief vir pap en pampoen. Ja, jy weet, hierdie boeregasvryheid is ook een wonderlijke ding, na hy om die tafel sit. Ja. Hulle sê ons, die seun gaan kuier vir die nooi op die plaas. En toe hulle nou die aand, nou so om die tafel sit, en ma en pa, en die nooinkie, en sa boetie, en sissie wat kleiner is, toe hulle nou aan tafel sit, maar nou leed die ou plaashond daar, voor die aardastoof. En toe dit nou kos raak, dan kryp die hond nader, sy onder die ou baase voet, en nou toe hulle nou so begin eet toe, voel die oukie met sy maag is nou bietjie winderig. En hy los so sagte enetjie. Maar jy kan hom hoor, hy sê, oei! En die oom skop die hond, hy sê, wachter! Die oukie dog, nee, oké, okay. Die oom dink is wachter. Ah. Ek is hou, jy weet, ek is grek. Na so rukkie, prr, oom sê, wachter! En hy eet dus, en jy sê, hy voel nou, hier kom nou meneer. En hy los hom weer, prr, en die oom sê, wachter, skuif op, nou skuit die klein man op jou kop. Jy praat nou so van thee en koffie. Nou, dis eindelijk in een makwalanse story, die dominee ook nou huisbezoek gedoen daar, en nog in die oude dae, toe koffie maar ook skaars was, toe hulle ons nou koffie gemaakt van witgatwortel. Ja, witgatwortel. Witgatwortel. En die ma sê toe vir die dochterkie, sy sê, of haar dochter nou, sy sê, gaan kook daar wiekie water, kind, dat ons vir dominee een komiekie gaat, kinskind. Nou kom die dochter terug en sy sê, ma, die hoender sit in die water geskuit. Sy sê, moet nie bekommerd wees nie, kind, is ons hoenders. Maar jy weet, jylle praat van dominees, dis nie maar soos die dominee, wat kom huis, kyk in ons jong na het ons die dominee gereeld gesien, he. Ja, ja. Vandaag sien jy hom nie makkelijk mee nie, dat hy daar dood in die huis is, of jy die lotte gewen, en kom preek hy daar oor. Kom die dominee vir huisbezoek by die huis aan, en toe hulle nou sit, in die sitkamer, al die kindertjies op hy ma en pa, toe sê die ma, Sannieke, gaan haal vir ons die Bybel, dominiese Bybel, en sy kom toe en die Bybel lees so dik van die stof. En die dominee kyk die Bybel soos, hy sê, joh, meneer, mevrou, lyk vir my broer, sister, hier word die Bybel nie eindelijk gereeld gebruik, sê dominee, nee, sien dominee, daai drie Bybels, dis wat ons elke dag gebruik, hier is die dominee se Bybel. Oh, wat 'n aanklag. Ja, wat 'n aanklag, nee, wat so min kom kuier. Ja, hy leef vol stof. Ja, hy leef vol stof. Ja. Nee, kerk hier, maar is wonderlijke goed, dit is ook gewoonlik skoon,
Ja. En die banaal. En skerp, dis so, ja. Jy weet... Doekies is goeie vertellers ook. Hulle is goeie vertellers gewoon, jy weet. Die Sienkie het ons gesê vir sy ma, hy kan nie verstaan nie, hy sê, mama, ek lees die kinderbybel wat mama vir my gekoop het. En die kinders van Israel het onder een wolkolom getrek. Die kinders van Israel is die beloofde land. En die kinders van Israel het om Jericho se mure getrek. Hy sê, wat het die groot mense gedoen? Ja. Dit. Arme kinders het alles gedoen. Ja. Ja, hy weet. Het jy nie een dominee vir kerkstorie in een van die boeken van jou? Ek moet nou dink, jong, ek moet nou dink, ek moet nou dink. Ek sal nou moet gaan... Wat jy nou net vir ons so vinnig kan... Praat so'n bykie, Maarten, dan soek ek nou een, jy weet. Ja. Dat ek kyk of ek nou hier iets van die dominee geskryf het, ek is ook maar... Daar was ook die ander story van die dominee se sientjie. Die dominee en sy vrou se sientjie wat so verskriklik stout was. Kon ek ook nie stil sit in die kerk nie. Altyd rondgeskuif en rondgevoel en... Sy ma sê vir hom, as jy nou weer gaan rondskuif, gaan ek vir jou hier by die kerk uitvat. En ek het vir jou pak slaagje. En toe het nou weer doen, toe sleep sy hom aan sy arm uit. En sy sê, kom. En sy trek hom achter haar aan in die gang. Hy sê, liewe Jesus het gesê, jy mag nie kleinkinderkie slaan nie. Ja. Daai kerk het in die gestopt. Ja. Jy mag nie kleinkinderkie slaan nie. Nee, dis waar. Nee, ek dink my kerkstories kom hier in die derde en voor ek groepeer hulle maar so, jy weet. Is jou kerk nou uit vir die story, vir die episode? Sê, ja. Is jou kerk nou uit? Hy is so bykie uit. Maar, ek wil nou iets anders, dis nou, jy weet, as ons vir die kerk praat ons ook vir die hof. Mm. Want jy kry my ons, ek het een professor gehad op Waas die jare terug. Hy ons was doppers, jy weet, ons is, dis ook om ons op Potjeswat, dis die naaste plek aan die hemel. Ja, dis sê daar. Jaren, nou, hy het altyd gepraat van as 'n dominee op 'n preekstoel klim, en hy praat anders. Jy kry ons dominees, die oomblik is, dan is dit broers en susters. Hy het genoem kerk-Chinees. Ja, kerk-Chinees. Dit is vir my baie mooi gewees. Ja. Nou, dis nou amper soos in die hof, nou vat hulle die ou kleerling oomie, hy het iets gesteel. Nou land hy in die landrushof daar op Garries. Nou moet jy deur die stoel praat en die landros word aangespreek as hoog edele heer. En hy het toe deur die stoel gepraat, maar hy kon nou glad nie die hoog edele heer onthou nie. En elke keer as hy die landros aanspreek, dan praat hy van hooggeteelde heer. Toe dink ek myself, wacht, hoog edele en hoog geteel is omtrent by die sêde ding, jy weet, hy is al hoog geteel. Daar rang moet iwers vandaan afkom. Nee, hy moet iwers vandaan kom, prachtig. Nee, o, jong, die kerkstories, dis ook om ek sê, ek wil hy Sampie Blom nog saambring een dag, hy het vir my een dag vertel, een baie mooie story, hy sê sy pa was al die jare ingebrede kant op ons dorp, hy sê, sy gunsteling liekie, of sy pa se gunsteling liekie, nou moet ek mooi dink, sy pa se gunsteling liekie, ja, daar had ek om nou vergeet, sien, nou moors ek ook die story op, maar ek gaan dat Sampie om kon vertel, het was vir my so goed, dat sy pa gunsteling liekie gehad het, en hy, ek weet, syne was another brick in the wall, en daar hy liekie wat verban was daar, ja, en sy pa was, Jesus Christ Superstar, hy sê, dit was sy pa se gunsteling liekie, en kyk, hy het ook vir ons gewaarsku, die groen gevaar, die geel gevaar, die rooi gevaar, nee, en vandag sê daar jy selle gevaar in die parlement, ja, dis erg, dis een groot gevaar. Dis erg om dit te moet besef. Dis baie erg. Ja. Sirius Koelers, dis nou van die manne met die cruisers, net die ryk manne wat hierdie dierkarre kan bekostig. Dis vir die selfdoen geesdriftiges wat ook self 'n intercooler en turbo wil installeer en al die instruksies die kom saam met hierdie koelers. So jy sal presies weet wat om te doen. Die Sirius Koelers mense weet waarmee hulle besig is. Hans, wat het jy nog vir ons? Weet jy, ek wil nou nogal bietjie half en half een moderne ding vertel. Mm. Jy weet, as hy ou partykeer loop jy met die ossewaans en dan is die cellfoon ook nou maar daar naby. O ja. En in jou sak in. Ons is so gewoond aan die ding. Dan sê die mense, ja, maar jy, een voortrekker met die cellfoon. En sê ons, ja, maar toe ons daar deur Natal getrek het, mensies ding gaan het een takshop gehad. Ja. Ons het die cellfoon het daar gekoop. Ja. Ja. Made in Zululand. Ja, Mrs. Dengaanse Kuka Shop. Mrs. Dengaanse Kuka Shop. Ja. Ja, ach, jy weet, die ouds het grapjes gemaakt en gesê, jy weet, as
Die voortrekkers 180 jaar gewag het, kon op teerpaaie gedraai. Teerpaaie. Ja, ja. Dat je moet ou net geduld gebruik. Ja. Bietjie geduld dat die dag lê. Viertrek voertuie gedraai. Ja, ja, ja. Maar nou hoor ek almal trek nou terug Kaap toe. Nou verstaan ek nie. Nee, dit is nogal waar hoor. Maar ons mense trek noord, man. Jy trek nie 'n duiwelse. Ja, maar die probleem is met noord deesdae, Martin, nee. Ons kan nie verder noord. Ons kan nie verder noord. En hier, wat hier in die noord is, lyk soos 'n swart doek. Waar jy op wil skiller. Maar suid, ek weet ook nie. Ja, daar is baie mense, hulle gee nou syfers, ek betwyfel daai syfers, moet ek jou eerlik sê. Kyk, ons moet een ding besef, die Kaap is 'n pragtige plek. Jy weet, elke keer as ek afry, want ons het ook 'n troeteldier vervoerdiens. So ek ry baie honde goed op en af. En ek moet jou sê, as ek die Wes-Kaap inry, dan voel het soos 'n ander republiek. Nee, dit is so. Dit is so. Dit is so. Maar nie Kaapstad nie. Nee. Met alle respect, en ek bedoel dit nou nie leek, is een nest. Dis net die berg wat mooi is. Ag, ek weet nie, ek moet jou sê, is baie mooi berg hier in Noord-Transvaal, Oost-Transvaal, Laveld. Ja, dit is so. Rijf. Maar lyk hy soos 'n tafel. Hier by Harry Smith is in die Oost-Kaap ook, is baie berge wat soos tafel, ek is dan net nie so hoog nie. Maar dit is nou interessant, hier van Tafelberg praat. Julle geweet hoeveel damme is op Tafelberg? Ja, nee, ek is nie seker, ek was 'n paar keer daar, maar interessant, ek kan ook nie onthou nou hoeveel nie, maar nou die dag toe ry ek so Laurie's Pas af, strand toe, en ons slaap daar by mense oor, en nou as jy nou terugkijk so Laurie's Pas toe, dan is daar nou 'n klomp gebouwe daar, ek sê toevallig nou, wat is die gebouwe? Toe wys hy my 'n foto, laat daar hele berg, waar jy nou met so Laurie's Pas afkom, is 'n dam bo. Kan jy glo? Mense, jy het in jou lewe nog nie so groot dam gesien nie, hoor, wat hulle voorsien van water. My magies. Ja, dis baie interessant, baie interessant. Ja. Ja, ag nee, om terug te kom, ek moet jou sê, dit is vir my baie, as ek by Diepsloot hier by Pretoria verby, hier kry ek altyd so rilling. Ek is altyd bang vir die plek, want hulle gooi klip op die pad, of hulle wat ook al. En ek moet jou sê, daar rondom Kaapstad, Lughawe, daai gedeelte daar, oog, nee mense. Nee, is nie lekker nie. Nee, dis lelik, dis weet, nie mooi nou, nie. As jy dink die buitenlanders land nou daar, en sien jy die plek. En jy weet, as jy afkom, is al jy sien. Dis die eerste indrukke. En dan nou die rest van die Kaap is eigenlijk baie mooi. Ja. Die suidkus, die is baie mooi, Maar, ek wil op de rust gaan aftree. Toe ek daar deur ry, nou dag weer vir die eerste keer in baie jare, het sê my vrou huwelik aftree. Ek sal maklik op Swellendam kan bly. Swellendam is ook baie lekker. Montetjie is vir my net so oulik. Maar nou ja. Kyk, op pad Kaap toe is daar, na by Lady Smith, is daar pas, 7 weke pas. Ek het al van die plek gehoor. Nou hierdie einste Engelsman, wat vir my altyd sê, swaar. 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 Nou vraag my, swaar, weet jy waar 7 weke pas? Ek sê vir meneer, hy sê, jy het osse waansin, jy weet nie waar 7 weke pas. Nou vertel hy my 7 weke pas, maar hy was baie interessante ou gewees, hy is nou onlangs oorlede. As hy afgaan het Kaap, het hy nie in 1 gerei nie. Ja. Hy het al die, hy uitgewerk, waar kan hy ontbijt eet en sonsopkomst kyk, waar kan hy aand eet en sonsondergang kyk, in die restaurant of keierplek, wat ook al. Toe sê hulle, die pas was 3 dae met die ossewa om daar deur te gaan. Maar as het gereen het, dan die 7 weke gestaan. Is dit wel as jy naam? Is dit 7 weke voorpas, ja. Ja, 7 weke pas. Ek het hom nog nooit, ek wou hom nou die dag ry, maar toe op pad soen toe bel, hulle sê ek met die hond op 'n ander plek oplaat, toe moet ek nou een ompad ry, maar hulle sê is baie mooi. Is baie mooi. Ek het nou die dag toevallig, ouwens het oorgekom, ons slaap altyd oor op Kalitsdorp. Want iemand in die ou stasie werk nie meer nie, so iemand in die ou stasie gekoop. Ja, dis reg. Dis te prachtig, hoor, hulle die kaartjiekantoor is nou een kombuis en die perron is een kroeg en eetplek en dat hulle van die permanente tente. En dis goedkoop en jy kan met honde daar slaap, jy weet die hondekameraas, daar is niemand wat jou pla nie. En die ouwens sê allemaal, toe ek ou wat op Lynsburg bly, hulle boer die Lynsburg kant, toe moes ek vir my hondjie aflaai, maar ek kom toe nou met die pad Lady Smith verby, toe sê nie, hy sal gaan oor die, ons moet hom net so 2 ure voor die tyd bel, dan kom hy gaan oor die pas. Ek wil graag nog, maar daar is dan een mooie pas hoor, mense, ek het nou al een paar Penhoek pas, en op de Tradou pas, daar by Robertson, op pad Robertson toe, in Prins Albert toe, man, dis mooi. Ja, ek was bitterland langs daar, so ek kan nie eens die plek. Om nou vir jou te sê, hoekom ek de rust, ek gaan sê toe vir hulle, hoorie, maar is hier nog erwe op de rust beskikbaar. Sê nou vir my, ja, maar rij net op die tweede straat, sê nou maar van Deventerstraat. Ja, ja. Gaan kyk, burgererf, R210.000. Nee. Ek beloof jou, gediens. Maar kyk, McGregor leem ons nie so langs Robertson.
Nou wil ek so toe gaan, die sweepstokbos was, die groot sweepstokbos was McGregor geweest. Nou hulle sê, een waarvracht vol sweepstokke, die equivalent daarvan, was meer waardevoller as goud geweest. Kan jy geloof? En nou het hulle van McGregor af hier na toe gerei, rand toe gerei, om die sweepstokke hier te kom verkoop en af te lever. Ja, ja, ja. Nou sê die mense by die gasthuis vir my, sê, jy moet net een ding onthou, die mense praat Engels, hoe Engels. Ja, ja, ja. Ek sê, dit is reg, daar is nie probleem nie, ek sal net my cellfoon uithaal, en vir die ou sê, sir, just wait, I'll phone my wife, and she can explain. She can translate. Nou rij ek McGregor toe, en hier krijg ek man met een kort baardjie aan, en ek stop by die ou, en ek sê vir my, goeiemorgen meneer, hy sê, goeiemorgen meneer, hoe gaan het vanmorgen? Dan wil ek lach, want ja, wat, praat die Afrikaans, sê, nou hoef jy nie te bel nie. Nou vraag van hoe die sweepstokke, hy sê nie, het is alles uitgekap. Ach, alles, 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 weg. Ja. Waar die sweepstok bos gestaan het, is een gasthuis. Kan nie geloof. Whipstick Inn. Ja, jy sê nou, Whipstick Inn. Maar, ek moet ja, ook die ander story by vertel van die sweepstokke story. Nou, die, nou kyk, die mense praat van voorberg en achterberg, en ek weet nie waterkant is waterkant vir die berg nie. Maar nou kom ek daar by die De Wets aan, en hy sê, oh maat, McGregor lê net oor, reg oor die berg hier af. Nou, kan ek nie onthou of dit nou voorberg was, of dit nou achterberg was. Die, ja. Want hulle het so deur mekaar gepraat, ek het my later aan self geknoop. Maar ja, so, en op hulle plaas, op die De Wetse plaas, het hulle die oorspronkelike sweepstokbos, het hulle die, net die kant het hulle oorgehou van die sweepstok. Mm. Die rest is uit. Nou vertel een oomlief by, hy kon nog sweepstokke regheid maak en regheid buig op die traditionele manier. Nou sê hy by, o maat, wat gebeur het met die sweepstokbos is, die prijs van appelkose skiet die hoogte in. En ek begin te lach. Hy sê, toe maar ek weet hoekom lach jy, maar laat ek my story klaar vertel. Hy sê, en almal haal die sweepstokbosse uit, want dit is die beste grond vir die appelkose. My genade. En hulle plant appelkose. Ek sê, ja oom, en toe die appelkose draad, is daar nie meer prijs vir appelkose. Dit is daar nie mark nie. Ja, ja, draad is die sweepstokbosse weer. Ai, weer. Dit is vir my interessant, nee, vir al nou in die Ooskaap, like die sikke dorpies kry wat Engels nog is. Baie Engels. Ja. McGregor, wat is hy ander eniekie wat hulle so graag in die winter een gaan, ek het nou net die naam op my Clarence. Tong. Clarence is die Vrystaat, meer hierdie kant, as jy nou hier afruik, allemaal noordoor, Stadterheimse ja, kant, ja, die ja, weet, ja. Hulle gaan ski daar. Ja, mag jy nou sy naam, Hawksbeck. Hawksbeck, ja. Baie Engels, baie dainty, English Gardens, ja. Jy weet die klas ja, van. Ja, so ook Bathurst. Ja, so ook Bathurst. Bathurst is ook baie Brits, ja, baie Brits. Ja, ja. Ek was aan Bathurst in die oudste kroeg in Suid-Afrika. Vraagies. Hy is in 18, ek denk net na die aankomst van die Britse settlers, het hierdie kroeg begin, en hy het nou nog een licentie. Die atmosfeer in die plek. Ja, ja. Jy voel die geskiedenis. Is interessant. Jy voel die geskiedenis. Hulle maak ook hulle eie bier daar. Net op die plek, maak hulle eie bier het hulle die hotelletjie verkoop. Nee, dit is een liefde dorp. Ja, jy weet, ons land, dit is precies wat jy nou gesê, die ou rij nie, die groot paie nie, die achterpaie is soveel juwele wat mens nie van weet nie, weet jy. Hierdie klein dorp is, ek sê altyd vir my vrou, sê, kom ons vat die bykie afdraaipad gauw. Dan rij ons so met hom, kom ons rij so om, ons kom weer by die N1 of by die N12 of wat uit. Dan sien jy hierdie plekke, jy weet, dorpe, iemand sê nou die dag op Facebook van die dorp, en ek het nou die dorpse naam vergeet. Toe sê ek, maar waar is die plek? Die eerste keer in my leven wat ek die dorpse naam hoort, toek, blijkbaar as jy van Nuis na sy kant af met Wattepas ry, lê hy recht boop die berg. Toe beantwoord die vrou my, toe sê sy, ja, asjeblief, jy hier voorbij kom kuier op hierdie dorp, sy sê, ek en my man bly recht langs die NG Kerk, ons het die gasthuis, en sy noem toe die gasthuis naam. Sy sê, jy sal nie geloof veel toeriste kry ons in die dorpje, ek het nog nooit van die dorp gehoor nie. Jy sê, ons is mos geneig, my pale was ook so, soos Durban toe gaan vir vakantie, dan rij ons, jy jaag deur, ons jaag Kaap toe, ons jaag. Dis ook om ek dees dat baie liever is om die N12 Kaap toe te rij, as die N1, want die N1 is my overvelige pad. N12 het al hierdie afdraaikies, die mooie plekkies, die blij plekkies waar jy kan oorblij op plaas, dit is baie lekker. Ja, ja. Dis ook belangrik om hierdie plekke te sien. Rarig, dit is. Dit is belangrik. Dit is baie belangrijk, jy ontmoet die wonderlikste mense, daar sien jy dat boeregasvryheid nog bestaan, rarig, daar bestaan nog boeregasvryheid, dit is rechtig wonderlike mense. Fellies, lekker Fellies, ek het nie seker Fellies vanavond hier, Annie,
Ons praat van Dorsland Valleys. En ons ken allemaal die geschiedenis van die Dorsland Rekkers. Dorsland Valleys is net so taai. Een stukje erfenis, tree vir tree, kan jy hulle wonderlijk gebruik. En jy word sommer lang met hierdie skoene te kan loop. Maar nou, jy vraag nou heel tyd vraag, Maarten. Nou gaan ek jou een paar vraag. Koek. Jy was nou, mos nou een befaamde omroeper. En ek bedoel het eerlijk. Maar ek, befaamd is dat nie recht ja, nie. Ja, nee, okay, kom ons sê, beroemd, berug. Vertel ons bietjie van jou uitsaai daar, man. Daar moet toch ook snaakse goed gebeur het. Interessante mense wat jy ontmoet het. Flaters wat jy begaan het. Weet jy, ek moet jou sê. Ja, ek ben jou vraag, jy ooit vir Nikkie van den Berg ontmoet? Ja, baie, ons het langzaam gewerkt. O, oh, okay. Ons kantoor was recht langs mekaar. Hy sê so. Nee, ek het wonderlijke, excuse, ek het wonderlijke collega's gehad. Ek denk een van die grootste karakters. Ek het nooit die voorreg gehad om regtig saam met oom Vanus te werk nie. Hy was al weg. Toe ek by die dienst beginne destijds, hy was toe al weg. Ek het hem raak geloop, en bietjie gesels en so, nooit saam gewerkt nie. Maar ek het langzaam met Nick Swanepoel gewerkt. O ja, mooi stem. Nou, ek het op school begin met radiowerk, met dramas, want jy kan nou nie omroeper wees as jy 17 is nie. Maar jy kan een acteur wees. Ja, op een radiodrama. Jy kan in radioverhalen speel. En Nick Swanepoel was die heel eerste regisseur vir wie ek gespeel het. En ek kan nog die datum baie goed onthou, het was die 9 juni 1971. Ek was in stille 9, maar niet te min. Nick was een van die karakters, en hy was stout. Nou vertel hy een dag, hy het een seun, en die bure het blijkbaar so tuinslang gehad, so sprei, wat in die nacht aangegaan het. En hierdie sprei was by Nick en Marida in die slaapkamer. Die ding het geraas in die nacht. En Nick en sy seun besluit toe, maar dit is nou sommer nonsens. Nou vertel Nick hierdie story. Hy sê, ek en my persoonlijke seun, ja, gaan toe nou die nacht naar die buurman se erf toe. En ons gaan sny so stukkie van die tuinslang af. Maar in die middel. Ja. En die middel. Dit is die soort van goed wat hy ou onthou. Ja, jy weet, ja. Flaters, ach, jy weet, ou maak baie foute. Ons het van fluffs gepraat. Maar ek dink my domste fout wat ek gemaakt het, was toe ek 'n ding lees van feest in die Kaap, wat bekend staan as die natrossie feest. Nou, ek het nie die vaagste idee gehad. Ek ken nie die woord nie, want ek ken nie die druivebedrijf. Nou, ek kap om die natrossie feest. Gelukkig was hulle nie vir my kwaad daar oor nie. Maar ek probeerde nog, o, wacht een bykie, wat is die ander story van Nick? Nick Swanepoel, hy en Rolf Jacobs. Otteriasie. Ja. Hy en Rolf Jacobs was ook op een kool op een plek om te gaan opnames maak. En ek kan nie onthou wat die story precies is nie, maar hulle besluit, hulle slaap by die privaat mense oor. En hier in die middel van die nacht besluit Nick, maar hy is nou lus vir iets om te eet. Nou wil ek nie mense pla nie. Nou sluip hy hierdie donker huis en die donker kombuis in. Nou krap hy hier rond, jy weet, en hy kry niks in die yskas wat hy kan eet nie, maar een bak botter. Nou staan hy met een lepel en hy begin botter. Nie kom nie oom, hy sê, maar wat maak jy? Nie sê, nee, ek is baie lief vir botter. Jy het maar so'n bekie botter. Ja. Nee, daar was wonderlijke collega's. Want radio humor was een ander soort humor. Ja. Dit bestaan nie meer. Ja. Radio humor het hoofsaaklik bestaan uit woordspelings. Ja. En dit wat ons nou laatst skerp, ook gedoen is. Skerp. Hierdie woordtennis goed. Ja, skerp. Ek en Frikkie Wallis, wat nou in Swak ook moet bly. Gelukkige der duivel. Ons kon ure so sit, die rukkie wat ek in Windhoek uitgesaai het. Hulle praat nie sien van Windhoek nie, hulle praat van Windhoek. Hulle praat van Windhoek. Ja. Waar ek in, het was in 1988, het ek so vir 8 maanden daar uitgesaai, by die destijdse SWAIK, by die Afrikaanse dienst, is nou die NBC. Ja. Maar hulle praat toch nie meer van die Afrikaanse dienst nie, is nou een ander naam. Maar het ek, ach, jy weet, is maar op mense aangewezen.
Maar baie vleis gebraai en baie gekuier. Ek en Frik Wallis kon nie goed so vir mekaar gooi vir ure aan mekaar. Ja, ja. Jy weet maar woordspelings en slim taalgebruik. Ja, slim taalgebruik. Nee, want jy dink jy is briljant, nie? Nee, dit gebeur maar net. Jy weet, want dis waarmee jy werk. Maar, party mense het dit, party het dit nie. Ja, jy kan dit aanleer. Jy kan dit aanleer, maar dis, ek dink, 'n natuurlike, 'n ou wat natuurlik met woorde kan werk. Is net 'n anderste ding. Nee, dit is so, dit is kijk, so. Ek onthou destyds, ek kan nou nie onthou hoe lank ons televisie in Afrika gehad nie, ek was jong nog. Toe onthou ek het ou Rian Kruiwagen een aan die nuus gelees. Mm-hmm. Ons het daai aan vir ons gelag in die sitkamer, my pa het amper van die stoel afgeval en gelag het toe. Gaan die berig oor Kerkplein en die Paleis van Justisie, jy weet die historiese gebou op Kerkplein en hy lees toe die berig, sê nou maar hulle gaan dit nou opknap. Ja, ja. Toe praat hy van die opknapping van die hysteriese gebouw. Dit onthou ek so goed, maar Rian was selfs een dik van die lach. Want hy kon, ek dink hy het ook een goeie skerp humorsin gehad. Dit gebeur baie makkelijk. Ja. Hysteriese gebouw. Dit gebeur baie makkelijk. Ja, ek het een aan, jy praat van Rian. Ek het so vir 18 maanden nuus geskryf by televisie, by die SAIK. Dit was een van die lekkerste werke. Dit is lekkerder as uitsaai. Okay. Want jy kan met woorde werk ja. En dan kry jy nou die nuusfilm. En dan vat jy hom nou na die redigeerder toe, en dan sit jy nou jou stem by, as dit nou nodig is, dan saai dit nou in die nuus uit. Die maak eintlik maar in wese, 'n filmpie. Ja, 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 ja. Dit was vir my heerlik, ek het dit baie geniet. Maar, Rian, of jy ook al, dan, excuse, Rian, of jy ook al die nuus lees, kom altyd so uur voor die tyd in. En dan kyk jy na die berigte wat klaar geskryf is, en hy herskryf, en wat ook al. En die aand is daar een nuusberig iets oor prostitiete. En die ander woord, die ander moontlike woord wat hulle kan gebruik is sekswerkers. Ja. En die meisie was ook nogal stout. Nie op 'n lelike manier, maar ook met taal, want alles gaan oor taal. Taal, ja. Monica Ribbons, dit was die meisie se naam. Sy is toe die bulletinredaktrice. Pardon. Toe Rian gaan sit, toe sê sy van Rian, wat verkies jy, sekswerkers of prostituut? Ja, ja, dit speel sy op om moment, hè. Ja. Rian het so, jy weet, ek kan nie onthou wat hy geantwoord het nie, maar dit was ook iets baie skerp. Maar kom ek vir jou ander vraag, as jy hom mag antwoord, jy kan hom seker antwoord. Dit is vir my altyd interessant, as ek nou byvoorbeeld so ry en ek vang nou nie meer Radio Bosveld op wat my gunsteling stasie op hierdie stadium is nie. En ek luister na RSG, dan luister ek nou byvoorbeeld na Amorey. Nou, sy werk nou in die ochend vir, kom ons sê, 4 ure. Is dit al wat sy doen? Weet jy nie, destyds was het anders. Huh? Jy het ook ander werk gehad. Kyk, hierdie ons doen, hulle noem dit 'n gasheerskof. Ja, saai uit van 9 uur die ochend tot 1 uur die middag, wat ook al. En dit is jou skof. Jy het nie ander programme noodwendig nie. Jy kan ander programme hê, ja, maar jy het nie noodwendig ander programme nie. Ons het destyds, het jy allerhande goed gedoen. Jy het 'n muziekprogram gehad, ek het bijvoorbeeld 'n gospel muziekprogram gedoen, okay. Ek het 'n boeren muziekprogram gedoen, ek het 'n jongnaal program gedoen, Kolleg op die kerk, sondagoggende, het ek dit gedoen, wat vir my wonderlik was. En ek het saterdagoggende, het ek die atelierskof gedoen, van 5 uur tot 11 uur, denk ek. Nou daarmee, jy het sekere ure gekry, vir sekere programme. Hulle sal jy bijvoorbeeld sê, ons dink 1/2 uur muziekprogram, soos 'n boere muziekprogram, dit kan jou nie langer vat as 3 ure. Om die ding op te stel en op te neem nie, want alles is opgeneem. So 3 ure per week is vol, en jy moet 40 ure vol maak. Dan sê hulle vir jou, goed, jy moet 'n sekere aantal onderhoude doen, wat in daai program en in daai program, en daarvoor kry jy soveel ure. En daai program is vir jy soveel ure werd, en goed, dan, jou ure is kort, jy staan op 20 uur, 25 uur. Jy sal donderdag aan die atelierskof doen. Dan pas hulle jou daar in. So, jy het nie spesifieke skofte gehad nie. Maar dit werk anders deesdae. Ek wil met ander woorde, jy was een voltydse werknemer. Ja, deesdae is jy het 'n salaris gekry. Jy het 'n salaris gekry, jy het medies gekry, jy het pensioen gekry, alles. As jy bijvoorbeeld, deesdae hoor die spoggerige woord, en dit is nie reg nie, maar die spoggerige woord vir
vir 'n inligtingsprogram, noem dit maar so. Is 'n dokumentêre. Ja, 'n dokumentêre. Ons het van voorbeelde gepraat. Ja, voorbeelde. Dan jy het 'n maand gekry om voorbeeld te maak. 'n Maand. Want dit is wat het jou neem. Ja. So jy weet, jy werk nou maar so tussen en dan hierdie ding. Maar deesdae, om terug te kom na die skofte toe, hierdie naam van Amorui genoem, ek weet nie of sy doen seker ander werk buite die SAIK. Ja, want dit is wat ek altyd wonder. Want hoe oorleef jy met 4 ure 'n dag se geld? Kyk, hulle kry nie deesdae so patetiese salarisse en alles nie. Hulle word per uur betaal. Okay. Moenie my vra wat dit is nie, ek weet nie. Maar hulle doen nou maar die skofte. En dan doen hulle ook allerlei ander goed. In hulle mag te doen. Ja. Ons moes, ach, ons kon, al vreskend werk wat ons kon doen, was om 'n bietjie oorklanking by televisie te doen. O, ja, ja. En Rolf Jacobs het gesê, destijds het ek nie al van gehou nie, want ek wou speel, maar ek het dit verstaan. Hy het gesê, omroepers speel nie in radioverhale nie. En dit verloor, dan verloor die geloofwaardigheid, as jy die nuusbulletin moet lees, byvoorbeeld. Ja, ek hoor al, ja. Jy weet, uit nie saal van gehou dat omroepers advertensies doen. Ja, ja, klap. Of dan nou die Afrikaanse dienste mense advertensies doen. Want dit baie mal gebeur. En daar was 'n paar ouens wat wonderlike kommersiële stemme gehad het. Tienus de Vrie het baie flitse gedoen. Niek Swanepoel nie, het nie regtig flitse gedoen nie. Rolf het baie flitse gedoen. Evert Snyman het hoop advertensies gedoen. Maar Evert was ook 'n baie goeie nuusleser. Ja, ja, ja. Weet, en nou kry jy dat Evert die advertensie doen en net daarna lees jy die nuus. Maar wat vir my erg frustrerend was daai deurnagskofte. Ek kan dink dit moet bietjie lank raak. Dit was dodelik. Dodelik. Want dis net jy sit so jou vinger daar en dan bel jy mense in en hulle vloek jou. Kom speel jy seker dodelike musiek. Dit was skrikwekkend. En ag, laat ek nie praat oor wat ek van radio vandag dink nie. Ja, nee, kyk. Hy daarom, ek wil nou amper die woord verval gebruik. Radio in die breë spektrum. In die breë spektrum. Het net... Hy het verval. Ja. Dit is vir my amper as ek door die Engelse woord cheap entertainment geword. Ja. Wel, ek wil vir jou sê, wat my bedrijf is, dit nie as entertainment. Ja, dit is nie as entertainment, dit is net cheap. Ja. Jy weet, ek sê altyd vir die mense, en ek wil nie nou soos 'n wysgeer klink of 'n kommunikasiekundige. Of 'n hoogeerlige heer nie. Of so iets nie. Maar as jy 'n tafel het, kom ons sê hierdie ding, ons kyk na hierdie stuk wonderlike boomstomp. En jy begin hier. En jy vervlak. Ja. En jy vervlak, en jy vervlak, en jy vervlak. As jy onder op die grond kom, waar gaan jy hier? Ja. Jy kan nie terugkom. Jy kan nie terugkom nie. So waar eindig jy? So met ander woorde, daar is nie progressiewe verbetering. Nee, nee. Dis heeltyd progressiewe agteruitgang. Ja, ja. Die kreeftegang is baie, baie mooi woord. Oe, jy het my enigie gegooi. Ons het weer van hierdie wonderlike koffie gekry. Ja, die vryheid koffie. Vryheid koffie. Die koffie wat die nasie laat opstaan. Kom ons staan op. Opstaan. Dan sê, op die koffie. Daar sê jy. Daar sê kom die koffie. Ja, wat een lekker vryheid koffie, man. Nee, hy is lekker, hoor. Ek moet jou sê, dit is een... As jy my kry dat ek 3 koppies koffie op een hand drink, jy weet iets rechts het plaasgevind. Koffie hou my natuurlijk nie wakker, nie. Ek, nee, wat weet wat hou my wakker? Ek is een ou wat hou van dink. Nee. Ja. Tyk en lyk het of ek slaap al lekker en dink. Goed soos, ek ga jou nou een simpel voorbeeld doen. Hulle sê, grondboontjie botter word van grondboontjies gemaakt. Ja. Olyfolie word van olywe gemaakt. Ja. Babaolie? Babas. Jy verstaan. Ja. Sikke goed het my lik bekommer. Ja. Dan dink ek. Maar dis al wat my wakker. Ander goed hou my nie wakker. Wat van duktyp? En duktyp. Jy weet. Ja. Jy weet. Ja. Hoekom is dit duktyp? Ja, dis 'n Amerikaanse naam. Ek weet nie waar kom die duk vandaan nou nie. Want dis toch nie eend nie. Nee. Maar dis D-U-C, nee. Ek dink so, ja. Ja, die UC-type. En wat van die wonderlijke hoenderflerkies in restaurante wat hulle noem Buffalo Wings? Ek het nooit geweet Buffalo Wings nie. Ek het nooit geweet. Ek het nie geweet die vis het vingers nie. Nee. Jy verstaan. Nee. So, ek mens leer maar soos jy ouder word. Ja, maar jy sien, dit is sikke goed wat my wakker. Dis nou weer die Engelse invloed. Ja. En dan wil ek net graag ook ietsie sê rondom die Groottrek herdenking 2023. Ons het nou vanavond een bietjie oor die Ossebaans gesels en gekeier. En ek wil graag dat mense wat wil betrokke raak by die Groottrek herdenking my sal kontak en ons wil kyk hoeveel waans ons kan by mekaar kry vir 16 December onder 'n bloetervuur of
eindelijk een paar dagen voor die tijd, wat ons die trek gaan begin doen. So dit gaan een feestelijke gebeurtenis wees en ja, dit is altijd lekker om met ons wat te trek. Maar kan jy dink een Engelsman is, kyk, een Engelsman is vir my nie altyd slim nie, ek wonder per tyd keer oor hulle, want waar het jy nou in jou leven al gesien, jy bou een ding wat 50 verdiepings hoog is, dan noem jy te flat. Dis ook waar. Ja. Hoekom sê jy knife, jy spel hom met de K? Ja, dit is nie knife, dit is knife. Soos pneumatic, maar is pneumatic. Pneumatic, ja. Ja, ja of hulle praat van potato salad, hulle praat van coleslaw. Coleslaw, ja. Why not cabbage salad? Precies. Make it easy on us, man. Ja. Jy weet. Ja. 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 Dit is sikke goed wat my wakker. Hulle praat van peaks, maar dan praat hulle van pok. Ja, ja. Is a peak my poks me, nie peaks me. Nie peaks me. Nee, dit is sikke goed wat my wakker. Maar daarvan gepraat, weet jy waarom praat die mense vandag? Kijk, ek het die broertjie dood as ouders vir my sê, ons gaan vanavond os stert eet. Ja. Hoe weet jy is os? Ja. Dit is nie die stert wat jy eet. Precies. Maar goed, beestert is dus die rechte woord. Maar weet jy, hoekom praat hulle van ox liver en ox tail en wat ja? Is al nog wat de ox aankom? Dis een story en dis een waar story. Dis een ding wat eeuwe, eeuwe teruggaan in die geschiedenis. En die ou spul ruik Engelse het hulle nou hulle vee geslag. En dit was dan nou beef. En alles wat oorgebleid wat vir die arme mense gegee is, het as ox bekend gestel. Ja. Om die verskil in stand te onderstreep. Ja, ja. En dis waarom hulle vandag nog ox tail eet. En nou vang hulle ons vandag, onthou nou baie jare terug, ek sê baie jare, 20 jaar plus terug, kon jy okstijl koop, beestert, vir goedkoop. Ja. Toe vind die klomp Engelse, die Jode, die middelmanne uit, die Afrikaner maak poikie met hom. En toe skie die prijs die hoogte. Ja. Nou is hy onbetaalbaar. Ja. Maar en die beeste wat hulle deesdaal teel, het net been, is amper niks vlees. Precies. Ja, maar ek eet die skaapvlees nie. Is het? Eet die glad die skaapvlees? Nee, baie min. Nee, wat het Jesus vir Peter sê? Laat my lammers wei, pas my skaap op, nou moet ek hulle eet. Wat is sin? Ek kry ook net, jy weet, dis die kwestie van skaap het so dier geword, dat, dis een kwestie van, jy sê vir jou kinders wie julle geld erf, of kan ek julle skaap los? Hulle kies die skaap, want hy is meer waard as wat ek kontant het om te gee, jy weet. Dit is verskrikkelijk. Goed, Maats, ons het nou laas week, het ons ook nog so'n bietjie woordtennis, sommer net so tussen ons gespeel, is my vreselik lekker, ons het net daar oor gepraat. Jy het, iemand gaan stroop kry, die stroop is ons eindelijk maar streepsuiker, ne? Ja, streepsuiker. Ja, so, ek weet nie, ek gaat hom sommer af, kan ek maar afskop? Skop af. Kan ek maar sê, skottels. Handvatsels. Potte. Kos. Aroma. Geur. Dis hy sal as aroma eindelijk. Sout en peper. Daar is hy. Spisserye. Braaivleis. Pap. Saus. Kuiens. Ah. Goed, koffie. Boerkoffie. Thee. Probleem. Regering. Lieg. Doodloopstraat. Daar is hy. Afgrond. Diep. Val is ver. Bankrot. Ontstaan. Bankrot. Bankrot. Regering. Fiskaal. Fiskaal. Ja. Nie Jannie. Water. Contant. Vreemd. Vloei. Loop. Hey, jy is te vinnig vir my vanavond. Rij. Sê weer? Rij. Rij. Vlieg. Onbekostigbaar. Duur. Loop. Ver. Langpad. Kaap. Storms. Berge. Heuwels. Fantastisch. Wonderbaarlik. Zwak. Regering. Muziek. Zag. Blair. Blair. Blair, ja. Boulder. Wat is dit? Boulder.
Loftus. Loftus. Loftus, Naas. Ja, ja, lieflijk. Ja, lieflijk. Ja, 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 ja. Ja, nou ja, vrienden, lijkt voor mij, dit is nog van Hans' kuierkie. Maar ek mag ek nog een ding sê? Ons moet asseblief leer die volk. Asseblief. Ek sukkel met my eie huismense. Hulle sê, kom ons proe hoe proe die kos. Ja! Asseblief, dus kom ons proe hoe smaak die kos. Proe is 'n werkwoord. Ja. 'N mens kan proe, ja. Maar kos smaak. Hy smaak. Ja. Kos kan nie proe nie, want nee. Hy kan nie, hy nee. Eet tong nie, ne? Ja. Nie smaakpiepel nie. Ek wou dit net ja. In julle middenraad. En weet jy, wat is die ander groot fout wat mense maak? Hmm. Kinders maak dit vooral. Hy sê, oh, ek is daarom nou so vervelig. Sê ek, ja, ja kom nee, jy is vervelig, ek het dit ook achtergekom. Ja. Ek weet, jy is verveeld, maar ek weet, jy is vervelig. Maar, ek stem saam, jy is vervelig. Dit is een ernstige aanklacht in jouself. In jouself, ja. Vrienden, ja. Dankie, goed, en al die mense vir vanaandse kuierkie hier by, by ons kampvuur, die koffiemense, daar is ander mense ook wat meegehelp het met die vryheid koffie. Kom ons kyk of dit my morgen sal opstaan soos die nasie. Daar sy. Ten beste. Daar sy. En ons sê baie dankie. Ja, baie dankie. Dit was heerlik, manne. Ons ontmoet weer. Hopelik, ja. Daar sy.